Goeiemôre, ek hoop dit gaan goed met jou. Ek en Jacques is hierdie jaar 21 jaar getroud. En dit voel soos 'n leeftyd. Dis amazing. Ek meen 21 jaar en dis net genade. En toe ons getroud is, een van die geskenke wat ons daai jaar gekry het, was 'n rol Glad Wrap. Jacques se ma het vir ons dit gegee. En julle, hier is nie einde aan hierdie Glad Wrap nie. Ek meen, hy was nie heeltemal vol gewees toe ons hom gekry het nie, maar hierdie is 21 jaar se gebruik en dit lyk of daar nie 'n dent in dit gemaak is nie. Ek werk baie met Glad Wrap. Ek maak goedjies toe as ons goed doen vir outreaches of so. Ek gebruik baie Glad Wrap. En dis net asof daar geen einde aan hierdie rol Glad Wrap is nie. Dit het my laat dink, die dag as my kinders trou, dink ek sal ek vir hulle elkeen so 'n rol Glad Wrap koop. Maar ek wil jou vandag sommer net herinner, daar's nog iets wat nooit sal ophou nie. Ek weet eventually sal hierdie Glad Wrap klaar raak. Maar Psalm 136 vers 1 sê, aan God se liefde is daar geen einde nie. Ek wil jou hiermee bemoedig. Maak nie saak waar jy tans in jou lewe is nie. Daar's een ding wat net nooit sal ophou nie en dit is die feit dat God lief is vir jou. Daar's geen einde aan God se liefde vir jou nie. Mag jy in hierdie wete vashou aan die feit dat God is lief vir jou vir altyd. Ek hoop jy het 'n lekker dagie.